Amanda, my man se naam is Wynand en hy het quest vir authentic manhood gedoen. Nie net het ek 'n beter man gekry nie, maar kan die verskil in my kinders sien. My pa is vroeër jaar oorlede en issues wat ek met my pa gehad het, het hy my gehelp om uit te sort. So ek sal dit aanbeveel dat elke liewe man dit doen, getroud, ongetroud, jonk, oud. Doen dit en jy gaan net 'n aanwinst wees vir jou gesin, vir jou familie en vir die samelewing.